Hoe voel jy oor die verskil wat hierdie projek doen teenoor die vorige EP's wat jy al buitekant presteer het al? Okay, so die eerste EP wat ek gedoen het, was Moutologies en dit was my debut. So dis wat ek is te sê, yo, ek is hier so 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 en dan die tweede een was as 'n concept EP. So hy het gegaan oor die education system en die massa van en so. Ja, so dit was miseducation, so is 'n concept iets van ek, want ek glo as jy staan vir, as jy vir niks staan nie, gaan vir alles val. 100%. Die een is meer soos, dis die derde een, dis waar ek soos om self beter te doen. Steun van ek het myself wat challenge. Ek het altyd so, maar ek het altyd bang gekort. Maar ek hier het ek 'n bietjie aan gewerk, so. Oh, So, jy kan self voel en self sê dat daar is improvement sinds die debut tot kom ons sê tot 'n beter pro projek huidiglik. Kan jy sê dat daar is improvements? Ja, ek dink so, ek dink die skill is, die style is meer versatile nou.